Ons is hierdie week besig om met mekaar 'n paar gedagtes te wissel oor die tema van seisoene en die seisoene in ons eie lewe. En ek wil vandag se onderwerp saamvat in een enkele sin. Elke seisoen wil jou iets nuuts laat leer en ontdek en ervaar. En dit geld ook so van die lewe. Daar is iets konstant in die seisoene en tog onderstreep dit oor en oor die wonder van verandering. Stel jou 'n ewige winter of 'n somer voor. Hoe lui die spreekwoord nou weer? As die son elke dag skyn, verander die wêreld in 'n woestyn. Verandering is nie altyd maklik nie. Verandering vra aanpassing en ons hou nie altyd daarvan nie. Die seisoene vra ook dat ons radikaal daarbey sal aanpas. So is daar ook 'n teorie wat beweer dat samelewinge wat geforseer word om in ekstreme weerstoestande te oorleef, vinniger en verder ontwikkel as ander. Gedurende die verskillende seisoene trek ons anders aan, benut ons verskillende ruimtes en het ons ook verskillende lewensritmes. Daar is mense wat uitgesproke daaroor is dat hulle 'n voorkeur vir 'n bepaalde seisoen het. En dan is daar ander wat reguit sê dat hulle aan die einde van die somer na die winter begin verlang en andersom. Die seisoene kom en gaan egter en niks kan hierdie verandering keer nie. Daar is niks so sleg soos iemand wat probeer leef asof dit somer is, terwyl die winter lank reeds aangebreek het nie. En die omgekeerde is ook waar. Ons sal later iets meer sê oor die lewe en die verskillende seisoene van die lewe, maar vereers wil ons net die aanvaarding van verandering onderstreep. Die seisoene leer ons dit. Die sielkundige Abraham Maslow het gesê dat ons op enige gegewe moment van die lewe een van twee keuses het. Of ons kan vorentoe gaan en groei of terugbeweeg na wat ons as veiligheid beskou. Dis egter 'n valse veiligheid en lei dikwels tot stagnasie en die uiteindelike dood. Is die winter nie 'n stap terug nie? Glad nie. Dit is 'n wonderlike tyd wat ons voorberei vir die nuwe groei wat wag in die lente en die somer. Ek kan nie anders as om ook in hierdie oomblik te dink aan 'n teks soos Jesaja 43 vers 19 nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Dis amper soos 'n wurm wat in 'n skoenlapper verander. Moet ons ook die verandering omarm om ons ware skoonheid te ontdek. Mag die seisoen waarin jy jouself tans bevind, so 'n seisoen van nuwe ontdekking en nuwe lewe wees, ongeag watter seisoen dit is.